Dit is 'n pragtige oggend hier in Rosendal, heerlike herfs semi-winteroggend. Daar gaan die plaas rooi trekker. Ek stap nog 3 keer 'n week, selfs partykeer meer, in die oggend so 7 uur, dan is dit so tussen 3 en 4 grade. En nou is ek hier en daar's my baadjie, hy het nie gevries nie. So ek gaan nou maar net my voete eers insit, want ek dink dit gaan besonder koud wees. Okay, alright. Okay, dit is ai, o, dit pyn 'n bietjie klippies. Okay, iemand het gesê ek moet kyk hoe my hartklop loop. So verskoon nou maar net hoe ons skud. Ek het my horlosie hierso kry. Dat hy my hartklop wys. Ja, maar ek, oh, julle, it is painful, hoor. So net so omdraai. Ons net gou hier kyk, waar is my hartklop? Okay. Okay, my hartklop is nie te bad nie. Kyk daar, lekker. En ek het nou net van my stap af gekom. Ek het gedink dit gaan massive opgaan. Jesus, maar dis koud, hoor. Ek dink nie ek voel my voete meer nie. Maar ek gaan nog so rukkie hier so staan. Hallo julle. Ja, dit is net 'n klein, Jesus, my voete kry koud. Okay. Okay, maar ek gaan aan, ek vorder. Onthou asseblief om my te borg. Dis vir 'n baie, baie, baie goeie saak. Dis vir Clooney Animal Trust. Kontak my vir details of kontak hulle. En as ek moontlik tone het na hierdie ekskursie, gaan ek definitief die 4de Julie swem.